Mense, hierdie is die eerste uitdaging. Die rooies en die blouies gaan mekaar nou aanvat. Daar is 'n klomp emmers wat elkeen 5 kg weeg. In totaal presies dieselfde hoeveelheid kilos wat ons deelnemers weeg. So elkeen moet van die beginpunt af stap en die emmers wat gelyk is aan hulle gewig, dra na die einde toe. As jy voor jou spanmaats klaar is, mag jy help dra aan hulle emmers. Die span wat al hulle emmers die vinnigste by die einde kry, is die wenners. Daar is nou hoor ons gaan ons eers dit